Wat sê die een boek vir die ander boek? Blaai om. En dit is precies wat ons vandaag gaan doen, want daar is baie boeke wat bespreek moet word en waar we ons moet uitkom. Saam met my in die atelier, Dia van Staden, baie welkom. Baie dankie, Henry. Waartoe blaai ons eerste? Ons blaai eerste na Griet toe. Nou ja, Griet skryf weer een sprookie. Die 1992 treffer van Marita van der Vyver is herdruk. En nooit is daar een geleentheid beter as nou om vir elke meisiekind in die land hierdie boek aan te skaf nie. Behalwe dat Griet Swart met soveel humor deur die lewe gaan, voor sy daarby gekom het, het sy hierdie probleem gehad dat sy net wou selfmoord pleeg. En sy het toe nou haar kop in die oond gedruk. En daar is 'n dooie kakkerlak. En dit red haar lewe. Want sy begin toe in 'n absolute fanatiese skoonmaak ingaan vir die nag. En soos wat sy toe nou by 'n sielkundige uitkom, sê hy vir haar, begin skryf. En Griet begin toe skryf. En Griet het nog nie opgehou nie. 'N lieflike verhaal met baie humor wat jy wil in jou boekrak hê, word uitgegee deur Tafelberg. Dalk net vinnig, wat is jou gevoel oor boeke wat herdruk word of heruitgegee word? Wat dink jy is die doel agter dit? Is dit regtig effektief? Ek dink dis goedkoper, dis die een kan daarvan. Maar as die storie die moeite werd was en hy is soveel keer, hy word nie onnodig herdruk nie. Die feit dat hy herdruk word beteken dat hy baie goed verkoop. En hier het ons definitief 'n baie goeie voorbeeld daarvan. Van so iets. Dan beweeg ons oor na die naamlose. Die naamlose. Nou ja, Carly ken haar pa met sy hand om 'n glas. Maar haar ma is sy gesig, het sy eintlik vergeet. En Carly word groot in 'n baie moeilike omstandighede in hierdie huis, maar sy het gelukkig vir Dora daar op die plaas wat haar baie ondersteun. Maar Carly raak dan nou in 'n situasie waar sy aangeneem moet word. En hierdie storie van die naamlose, dit was so hartseer om te lees dat iemand hulle identiteit so kan verloor en so verlore kan gaan in die proces dat hulle eintlik hulle geskiedenis half wil uitvee. En dit is hierdie storie van Carly. Nou ja, hier op die agterblad lees dit. Maar nou lê ma Bella in die kerkhof en haar pa in die kroeg. Dora van ander kant die groot sloot sorg vir Carly, totdat ou dominee en die vrou van die welfare met die kinderhuis dreig en haar op die plaas kom haal. Dit klink diep. Carly se storie, dit word uitgegee deur Tafelberg, die naamlose deur Mariel Leroux. En ons gaan nou nog een van haar boeke bespreek, maar dan beweeg ons dalk oor meer na die Christelike kringe toe. Paulus, uitgegee en geskryf deur Adriel Kenig. Nou wat vir my wonderlik is, buiten die feit dat Paulus nie 'n disipel was nie, maar dat hy omtrent die helfte van die Nuwe Testament geskryf het. In hierdie boek aan die agterkant het jy 'n teksregister en jy het 'n onderwerpregister. So as jy regtig Paulus wil ondersoek en beter wil leer ken, gaan daar niks beter wees as Paulus deur Adriel Kenig en uitgegee deur Koem Uitgewers. Dan ons laaste ene vir nou is dan nou weer eens beskryf ons of bespreek ons dan nou Mariel Leroux. Kyk hierdie mooi voorblad, nee. Dit is definitief een van daai wat gaan uitstaan op die rakke. Ja. Nou ja, Isabella besluit dat sy maar met hierdie vaalboer sal trou. En dit beteken dat sy moet gaan woon in die Noord-Kaap, by myn dorpie. Ja. Toe het sy kind en daar ontstaan 'n probleem, want Isabella begin stemme hoor ensovoorts. Maar Bloubergstrand en die Suidooster waai haar kop, behalwe deur mekaar ook weer skoon. En daar vind sy haarself ook weer. Maar baie intriges in Isabella. Dit voel vir my aan die begin dat ek gedink ek moet 'n organogram saamstel om seker te maak wie pas nou weer by wie. Maar so goed saamgestel deur Mariel Leroux, jy kan sien sy is nie 'n beginner skrywer nie. Ja. Hierdie boek word uitgegee deur Tafelberg en Mariel was 'n dosent in verpleegkunde. Nou ja, as 'n mens dan lees oor siekte en oor eina, dan kan 'n mens sien sy het ondervinding daarvan. Sy weet waarvan sy praat. Ja. Sure. So, Isabella uitgegee deur Tafelberg en Mariel Leroux se skryf. Ons het 'n hele paar diep boeke wat ons vandag bespreek. Ja, en die volgende lot bring ons by 'n bietjie 'n nuwe uitgewer ook in. Ons ek het nog nie by die uitgewer voorheen gekuier nie, maar nou is hy eers. En daar gaan 'n Engelse ene ook wees wat ons bespreek. So ek sien baie uit daarna.
Welkom terug bij die groot ontbijt. Ons is bezig met boekbesprekings. Samen met mij in die atelier is Dia van Staden. Dia, en dalk nou misschien meer op een lichter noot. Ons eerste vier boeken was nogal redelijk zwaar geweest. Maar daar is nieuwe schrijvers wat bijkomt. Daar is een Engelse boek wat bespreek gaan word. Waarmee spring ons weg? Ons begin met school is een riller. ons kan dit beaam. Mariana Brandt het geskryf en Loan Serfontein het die illustraties gedoen. Nou ja, as jy nou bang gemaakt wil word daar op die schoolbanke, dan is hierdie die boek om te hê. Hier is 20 gril stories sure. ingeskryf. En dit is van toordokters tot spooke, tot groot spinnekoppe. So enige iets wat jy aan kan dink of dalk nie aan kan dink nie, word in hierdie school is riller saamgevat. Ja. 20 lekker leesstories vir die kinders en vir jong mense. Human in Rousseau gee dit uit. Is jy meer een voorstander van een lang roman of iets soos die wat ook meer een korter verhale bevat? Kortstories is baie lekker om te lees, dit gaan afhang van jou tyd. Ja. Weet, ons volk het nogal vakansielesers ook begin word. Oh ja. En dit is ook een probleem in die opsicht dat daar nie continuïteit is dan op jou boekrak nie. So, vakansie is die ideaal. Die roman, die kortstories, wanneer jy net baie tyd het. Dan beweeg ons oor na vir die jong klomp. 6 blinde muise in 'n olifant. Nou ja, jy weet, as jy hierdie illustrasie sien, want Jude Daly het dit geskryf, en kyk net hoe lê oom Ollie daar. En hierdie 6 blinde muise ondersoek hierdie verskriklike groot dier wat hulle in die eerste plek geruik het, want hulle kan hom nie sien nie. Moeilik. Maar hulle is op die plaas en hulle kom agter hierdie vreemde reuk. En hier gaan hulle beklim en beklouter hierdie olifant en hulle ontdekkingsreis word vertel in hierdie boek. En dan dink hulle hy is 'n tou, dan dink hulle hy moet 'n slang wees, dan dink hulle daar is 'n spies iewers in die omgewing. So hierdie muise se ontdekking is lieflik en om dit vir jou kinders voor te lees met 'n vreeslike dramatiese stem gaan so lekker wees. Word uitgegee deur Tafelberg. Ons sal versigtig moet trap. Dan beweeg ons oor na die volgende ene, dalk meer vir die natuur liefhebber. Bome van plek tot plek in die nationale kreur Woltuin. Nou, ek kan my nie voorstel dat daar nie iemand is wat lief is vir bome en jy het nie hierdie boek op jou rak nie. Nou ja, Marisa Greef is die samensteller en skrywer van hierdie boek. Dit is, haar pa was ook een groot boekliefhebber, boomliefhebber, en sy het toe nou gegaan om hierdie boek te skryf. Nou, in die kreur Woltuin is daar een macht om bome, dit weet ons nou. Maar hier gee sy vir jou per area, per kamp, precies wat er bome daar is, waar jy hulle moet soek, waarvoor jy moet soek, enzovoort. Sure. Hierdie boek word uitgegeer deur Brisa Publikasies, en ek het vir die eerste keer so 2 weke terug by hulle gaan kuier, om te kyk precies wat hulle doen, en daarom hierdie goue boeke daar gekry. So, as jy nou wil boeke praat, bome van die kreur Woltuin, dan is hierdie die een om te uitgegee deur Marisa Greef. Hier is oor die 200 foto's in. Jo, goeie kwaliteit. Van die boeke, baie goeie kwaliteit. Pragtige besonderhede wat sy dan nou deel, ook waar dit gaan oor die habitat. Maar ons volgende boek gaan ons meer daaroor kan gesels. Uitgegee dan nou deur Brisa. Dan een Engelse skrywer of een Engelse boek, altyd lekker ook om 'n nuwe name bietjie te leer ken. Ernst Wollitz is die skrywer van hierdie boek en hy sê Bring Nature Back to the City. En Pretoria wat so mooi pronk daar op die voorblad. Ja, ook natuurlik verskriklike mooi foto's in hierdie boek vervat. Lyk baie akademies. En nee, weet jy wat, Henry, toe ek om lees, dink ek elke landskaparchitek wil so boek hê. Natuurlik. Want jy wil leer oor watter bome behoort in 'n stadomgewing en in watter deel van die land. Behalwe landskaparchitek wil jy hê dat stadsbeplanners hierna moet kyk, voordat hulle besluit om watter bome hulle moet uithaal en dat hulle liewer nuwes moet plant. Maar dit ook dan natuurlik, kyk na watergebruik, waterskaarste, watter bome werk goed dan nou in sekere areas. Maar dan ook, definitief, die habitat, dit was vir my so interessant om te lees, dat dit moet versigtig hanteer word, want daar is diere wat afhankelijk is van hierdie bome wat op 'n sekere plek dan nou geplant word. Ook uitgegee deur Brisa. Dia, dis omtrent 'n versameling vandag. Dis nou regtig 'n behoorlike versameling vandag. En dankie vir jou voorbereiding en laat ons lekker kon gesels. Ons maak volgende week weer so. Dankie, ons doen. Daar het jy dit, Dia van Staden. Onthou, as jy graag voorstelle wil maak, kan jy e-pos stuur na dia@diegrootontbyt.co.za.